Lekker, lekker, hartlike lekker maandagmôre groet vir jou. Ja, nee, so is die mammas gister bietjie bederf en bietjie spesiaal gelaat voel. Maar ek kon nie anders gister as om net so 'n klein bietjie te wonder. Wat van die ou mammas in die ouetehuise? Die wat so, ai, hulle sien hulle kinders miskien op 'n Moedersdag. Miskien dalk as hulle verjaar. Julle, ek wil vanmôre vir jou net 'n bietjie herinner aan ons ou mensies daar in die ouetehuis. En ek wil vanmôre vir jou vra. Daar's 'n mooi, baie mooi ou koortjie wat sê, "He had compassion on me." En ek wil vanmôre vir jou vra om net so 'n bietjie compassion te hê. So 'n bietjie omgee te hê. En iewers dalk net as jy iemand ken wat in 'n ouetehuis is of een van daai plekke. Of dalk miskien nie eers in 'n ouetehuis nie, iemand wat jy weet wat dalk net 'n bietjie daai ou spesiale drukkie nodig het. Net om te sê, weet jy wat? Ek wil vanmôre vir jou sê, jy is kosbaar en belangrik in die oë van die Here. En jy is kosbaar en belangrik in die oë van die Here, en so ook jy wat na hierdie boodskap luister. Soos nie net die mammas wat bederf is gister nie. Elkeen van ons is kosbaar en belangrik. Here, dankie vir die woord wat sê, ek en elke ander een is kosbaar in die oë van die Here. Amen. Jy moet 'n baie lekker maandag hê, hoor. Bye bye.